Hallo my liewe mens, Benham Francis en jy by die Braambos waar die Gees van God praat. En nou sê die woord van God, wie 'n oor het om te hoor, dat hy hoor wat die Gees van God vir ons mense wil sê. Ek wil jou 'n vraag vra. Hierdie is 'n geselsprogram. Ek gee net nou my nommer, jy kan saam praat. Ek wil jou 'n vraag vra. Ek lees in Matteus 22 vers 32 en 33. Ek is God van Abraham en die God van Isak en die God van Jakob. God is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes. En toe die skare dit hoor, was hulle verslae oor sy leer. My liewe mens, die vraag vandag wat ek aan myself moet antwoord. Jy hoef nie aan my te antwoord nie, wat jy jouself moet antwoord. Besef ek en jy nog hierdie is die geskrewe woord van 'n lewende God? Besef ek en jy nog dat hierdie God is die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob? En as ons dit besef, raak ons nog opgewonde oor wat ons hoor? Raak jy nog opgewonde oor wat God vir my en jou sê, wat hy ons beloof? Raak ons nog versigtig oor waarteen hy ons waarsku? Ek wil vandag vir jou vra. Ek het met so baie mense te doen. En ek kry geleenthede om die woord te bedien. En ek kry geleenthede om na predikers te luister wat die woord bedien. En ek kry die indruk dat mense hoor nie wat die Gees van God sê nie. Hierdie, die kerk, die predikers op die WhatsApp en op Facebook en YouTube, die predikers oor die wêreld word nie meer ernstig opgeneem nie. Ons is nie meer ernstig genoeg nie. Ons raak nie meer opgewonde nie. Hier staan, en die skare dit hoor, was hulle verslae oor sy leer. Is ek en jy nog opgewonde? Is ek en jy nog verslae om te besef, want so lief het God die wêreld gehad, so lief het God my en jou gehad, dat hy sy seun laat sterf het vir ons. Het dit 'n storie geword of is dit 'n werklikheid? Het dit 'n storie geword wat ons oor en oor vertel en dis soos amper 'n veeverhaal vir 'n klein seentjie of 'n klein dogtertjie? Want ons besef nie meer dat hierdie is die waarheid nie. Ons besef nie weer, as jy hierdie woord oopmaak, ek kan nou nie daar sien nie. Saai vir julle volgens die eis van geregtigheid, maai in ooreenstemming met die liefde. Braak vir julle 'n braakland, want dit is tyd om die Here te soek. Raak jy nog opgewonde daaroor? Is jy honger na die woord van God? Is jy honger om met hom te praat in gebed? Is jy honger om elke woord wat jy hoor in te neem en te probeer onthou en daarvolgens te leer en te verander en te leef in Jesus naam? Here, maak die volk weer honger. Maak die volk weer opgewonde. Laat die wat oor het om hoor wat die Gees van God vandag en elke dag vir ons wil sê in elke diens, in Jesus naam. Amen. Baie dankie my liewe mens. My nommer is 072 577 1196. 072 577 1196. Baie dankie vir elke finansiële ondersteuning, elke gebed, elkeen wat inskakel. Dankie vir elkeen wat saam praat en terugpraat. Die Here seën u, hê 'n fantastiese dag. Baie liefde, Benham Francis Loubser van Dursley in Springs. Ons gemeente is Jesus is lig.